Sander, uiteindelik is ons hierso. Dankie dat ons so 'n bietjie kan kuier. Ja, van my kant af, ek dink ek is vir my altyd groot voorreg uit Cape Plumbing uit om bietjie vir die publiek te kan wys met wie ons geassosieerd is. Ek dink ek kan getuig van Zander. Hy sal nou nie oor homself getuig nie, maar hy is 'n langafstand atleet en hy het uithou vermoë soos min. En ek dink dit is net vir my ironies, jy werk met water, maar jy is ook baie lief vir water. Jy hou van duik, speurvis, enigiets met die natuur, watervalle, riviere. 'n Man van jou karakter met die buitelug liefde en jou familie. Daai liefde is vir my net ironies dat jy ook in die pompebedryf betrokke geraak het. Ek dink ek en Benny is ook baie lief vir die buitelug en dis ook 'n lekker aanknopingspunt vir ons. So vertel ons 'n bietjie, Zander, waar het jou liefde vir die pompe vandaan gekom en veral vir die waterindustrie? Dankie, Chris. Ja, nee, dit is iets wat definitief wat ons deel. Van kleins af al is ek lief vir water. My pa het 'n besigheid wat waterfonteine maak en klein fonteinpompies gebruik en as 'n kind het ek te doen gekry met dit al. So ek het al van kleins af bietjie met die water en die pompe gespeel en dit het 'n liefde vir my geword. Ek het die meganika agter dit nogal geniet en so het ek eers bietjie bemarking en so ook gaan swat en toe ingeklim in besigheid in. So ek het al 'n hele paar jaar se ondervinding in die water en pompe industrie en dit is 'n groot liefde vir my, ja. Ja, dis eintlik vir my hartseer dat die publiek so min weet van Zander. Ek dink van sy bedryfsintelligensie aanbetref en jou vernuf uit Cape Plumbing se ervaring, daar's min ouens soos jy in die bedryf met jou diepte en jou liefde, soos jy nou sê, vir die produkte. Ek dink dis nogals iets wat ons van kan getuig en graag vir ons kliënte ook wil aanbied, veral vir iemand wat in die industrie is en 'n liefde het ook vir dit. Is dit vir my lekker om geassosieer te kan wees saam met jou. Ek en Benny praat baie oor jou en die diens wat jy bied, nie net op die pomp en dit wat die spesifikasies noodwendig is of die tegniese gedeelte nie, maar ook om 'n holistiese prentjie te gee van die goed, hoe dit werk rondom dit. So sê bietjie vir my, wat sou jy sê is jou dryfveer om in hierdie industrie te wees? Chris, vir my gaan dit baie oor die oplossing. Elke projek, elke kliënt se behoeftes is anders en dis amper soos 'n legkaart om die oplossing, die regte oplossing vir die kliënt te kan gee. Dit is wat my dryf en dit is wat ek myself ook probeer opskerp elke dag, elke dag die nuutste tegnologie rondom pompe en die beheer van pompe vir my kliënte te kan offer. Ja, ek dink ons werk lekker saam ook in daai sin. Ek dink wat innoverendheid aanbetref, is jy regtig voor en ek kan daarvan getuig en ook die variëteite wat jy vir kliënte bied en jou passie vir dit en dit is hoekom dit vir ons lekker is as Cape Plumbing om saam met Zander te kan werk. Ons is nog eintlik mikrobesighede in daai sin van die woord. Ons is nog jong manne met 'n passie vir wat ons doen. Vertel my so 'n bietjie meer van Selfridge, hoe dit begin, waar het jy afgeskop met dit? Ek het vir groot korporatiewe besighede gewerk. So ek het 'n passie vir besigheid. Maar toe bring ek ook nou die passie vir die pompe en die water in en later het ek ook die son ingebring. So dis nie net water nie, maar dis ook son, om die twee natuurlike elemente ingebring in 'n besigheid gevorm rondom dit. So ons het Selfridge Pumps wat basies die kommersiële kant is van pompe en elektriese pompe. Dan het ons Aquawatt wat amper meer 'n brand is, maar Aquawatt is spesifiek gefokus op sonpompe en solar oplossings vir boere, vir landbou, vir residensiële applikasies. Ja, ek dink daar's 'n groot behoefte veral vir ons Pretoria kliënte, ag, eintlik maar in die hele Suid-Afrika, maar dit tie vir my eintlik so mooi in met jou liefde vir die buitelug, kyk, son, water. En ek dink dit is juis op die residensiële front, het hou ons dit voor oë, dit skep volhoubaarheid vir kliënte. Ek dink dit is aan die hart van alles wat ons doen tussen Cape Plumbing en Selfridge om daai oplossings te kan bied. Ek onthou toe ons jou Benny jou ontmoet het daar by Kragdag en toe ek jou die eerste keer ontmoet het, Dis reg. Selfs die toestel wat jy daar gebou het om vir kliënte te wys, luister, jy kan solarpompe doen teen 'n bekostigbare tarief. Dit is nie so duur soos wat almal sê nie en jy kan actually sonpanele opsit en jy kan amper so off the grid gaan met jou water ook. En ek dink dis nogals 'n leemte waarin baie kliënte onopgevoed is. En ek dink dit is waar julle juis bietjie met Zander wil gesels en met ons wil gesels. Daai komponente het ek agtergekom. Load shedding het nou die mark getref, maar die solar water gedeelte, dit het so bietjie op die agterkant gestaan, maar dit raak ook nou 'n pertinente behoefte. So jou pompe kan solar installasies, reeds geïnstalleerde installasies kan 'n diens, neem ek aan. Ja. So jy kan dit opkoppel op jou stelsel. In die agri sektor kan jy ook jou pompe sit met panele wat hy self hardloop. So dis nie dat dit nie vir daai diens ook kan gebied word nie. Dis reg, ja. Ja, en ek dink onafhanklikheid is waarheen meeste van ons kliënte wil beweeg. So baie van hulle het oorgegaan en met Chris met Kei Solar die solar oplossings, maar saam met dit, hand aan hand, is daar die onafhanklikheid van water. Met die munisipale infrastruktuur in ons land op hierdie stadium is dit definitief iets om na te kyk. En ons kan dit baie maklik doen met om te kyk na sonkrag en sonpompe, solarpompe, ja. Ja, en ek dink Aquawatt in daai sin is baie sterk gevestig. Ek dink die bekostigbaarheid, die betroubaarheid van jou produk spreek vir homself. Die tegniese komponente, daai nadiens is natuurlik vir die kliënte baie belangrik, want daar's duisende produkte wat ingevoer word, maar die nadiens is wat hulle so 'n bietjie byt, en jy is gevestig hier in Pretoria en jy het ook 'n fasiliteit wat kan dien, soos ek reg is, né? Ja. Toe ons besluit het op die reeks van solarpompe wat ons invoer en versprei, was ons absoluut gefokus om die beste pomp te kan lewer in Pretoria, in Suid-Afrika, as dit kom by sonpompe. So ons het gekyk na kwaliteit, nie na prys nie, maar ons kom baie goed in die mark in op prys ook. So ja. Ja, ek dink op betroubaarheid, tegniese kundigheid en langtermynoplossings is julle uit die aard van die saak aan die voorpunt. So ons vennootskap, hoekom werk dit so goed saam, sal jy sê? Ek sit jou nou so 'n bietjie op die spot. Jy mag nie jokkie. Nee, Chris, ek dink ons definitief het baie van dieselfde waardes. Ek dink as dit kom by kliënte, gaan dit nie vir ons oor kwantiteit nie, dit gaan vir ons oor kwaliteit. Ek dink ons albei besighede soek werk waar ons met trots ons naam kan opsit. En waar ons definitief ooreenstem, is om dinge next level te vat. Ek dink ons albei het daai uitkyk. En so laat ons kan die beste oplossing vir ons kliënte gee, die eerste keer dit reg doen en ons naam kan op dit sit. Ja. Ek dink die waarde wat jy toevoeg tot kliënte, en ek weet ek hamer so 'n bietjie op dit, maar ek dink dis baie persoonlik. Jy's ook self betrokke by die projek. Van my ervaring al is jy self op site, jy klim self in. Jy het 'n baie sterk span wat jou ondersteun hier by die winkel ook en by julle spasie. Dit is waar my liefde ook lê, is om hand aan hand met ons kliënte te loop en sodat ons 'n persoonlike verhouding kan bou. En dit is waar ons voel dat ons die kennis kan deel met Cape Plumbing wat ons weer op het, die ervaring wat ons het as dit kom by pompstelsels. Dis amper soos die hart van as die water van 'n gebou die bloed is die pomp die hart en die pomp is net so goed soos die pypwerk waaraan hy gekoppel is. So ons is eintlik Ja, en ons loop hand aan ons loop hand aan hand, ja. Ja, ek dink jy noem 'n baie goeie ding. Ek dink vir residensiële Aquawatt is uit die aard van die saak vir die solar spesifiek vir residensiële kliënte, maar uit my getuienis en ervaring uit saam met Benny, wat ons al saam met jou kom werk op die kommersiële front vir dit wat self-reach pumps bring, is juist daai spesialiteit op groter pompstelsels. Jy doen ook kwotasies vir groot projekte. Jy hou van nuwe installasies. En ek dink is iets wat die kommersiële sektor moet van kennis neem, want ek weet daar's 'n groot behoefte en ons het so laas 'n bietjie gesels. Jy is nie net op 'n spesifieke maak of verskaffer gefokus nie. Jy het bietjie van 'n diversiteit en jy is ook pryssensitief om vir die kliënt te gee wat sy behoefte is. Ja, ek dink anders as miskien ander verspreiders, ons is agente vir 'n hele klomp pomp make, sowel as ons eie wat ons invoer. So ons is nie gebind aan een of twee nie en ons gaan nie iets vir die kliënt offer wat dalk nie die regte ding is nie, maar omdat dit alles wat ons kan offer nie. So ons is baie wyd met ons agentskappe wat ons versprei en so gaan ons die regte oplossing vir die kliënt kan offer. En natuurlik die tipe pompe wat jy voorstel is nie net ingevoerde pompe wat nie goeie waarborge het nie. Dit wat jy insit, het goeie waarborge. Dit is al bekende name seker in die industrie. Dalk bietjie onbekend vir baie van ons kommersiële kliënte. Volhoubaarheid is obviously 'n sleutelwoord vir jou wanneer dit kom by jou installasies, né? Ek dink dit is een van die groot dinge as dit kom by die kommersiële kant. Die grootste ding wat besigheid nie kan gaan staan sonder water nie. 'n Fabriek kan nie gaan staan, 'n winkelsentrum kan nie gaan staan sonder water nie. So die pompstelsels wat ons ontwikkel en gee vir kliënte is robuuste stelsels wat, sou daar iets fout gaan met 'n pomp, daar altyd 'n tweede pomp is wat sal inskop om daai werk te kan lewer, dat ons altyd pompe voorstel wat parte beskikbaar is vir naverkope diens, wat ons kan voorkomende dienste doen op die pompe. Dit stop nie net by die installasie van die pomp nie. Dit is eintlik net die onderhoud, ja. Dit gaan aan na die onderhoud toe van die pompe en dan ook natuurlik soos wat tegnologie verbeter, raak dit meer belangriker, want die pomp is net een gedeelte van die stelsel. Dan gaan dit oor die kontrole van daai pomp. Hoe beheer ons dit? So daar gaan ons kyk na dinge soos jou variable speed drives, jou wat frekwensie van die pompe beheer, die druk beheer, al daai tipe van goeders. Hoe moniteer ons van jou rekenaar af? So daai tipe van goed raak al hoe meer belangriker en dis is oplossings wat julle vir julle kliënte kan offer van julle kant af. Wat sou jy sê is die grootste fout wat ouens maak met pompe, buite dat hulle nou dink tegnologie staan stil? Hulle dink 'n groter pomp is 'n sterker pomp en dit is nie die geval nie. As ek kom by boorgate, hulle dink hoe dieper die boorgat is, hoe groter moet die pomp wees en dit gaan nie oor dit nie. Daar's altyd 'n balans tussen druk en vloei. So ons het al baie keer kliënte gehad wat na ons toe kom met 'n spesifieke pomp en sê nee, hierdie pomp is te klein, hulle soek 'n groter pomp, 'n groter motor, groter kilowatt, meer krag verbruik. En dan gaan ons terug en ons gaan kyk na wat is die kliënt se behoefte, dan sê ons ons hoef nie 'n groter pomp in te sit nie, net 'n ander tipe pomp. Die kliënt soek dalk druk, maar hy het 'n pomp wat vir hom vloei gee in plaas van druk. So die grootste fout wat kliënte baie keer maak, is hulle dink as 'n pomp nie doen wat hulle voel hy moet doen nie, dan moet hulle 'n groter pomp insit en dit is dalk net die verkeerde tipe pomp. Dink jy een van die grootste foute wat ouens maak wanneer pompe nou byvoorbeeld gaan of hy brand uit, wat sal jy sê? Dink jy dis net die onderhoud wat nie gedoen is nie of dink jy is ook die installasie? Die ou wat hom installeer van die begin af. Die pompe sal nie net van self gaan staan nie. Daar is altyd 'n rede hoekom. En dit begin heel aan die begin by die seleksie van die pomp. En dit is waar ons inkom, is waar ons saam met Cape Plumbing werk. Kom ons kyk eers na die kliënt se behoeftes. Kyk wat is nodig, wat se druk is nodig, hoe lyk sy pypleiding, hoeveel wrywingsverlies is in die pype, wat se hoeveelheid water het hy nodig. So laat ons die seleksie van die begin af reg doen. Baie keer sal jy vind dat hulle 'n pomp ingesit het wat miskien gebou is vir druk, maar hulle hardloop hom vir volume en die pomp hardloop dan heeltemal van die kurwe af en sy leeftyd verkort. Dit is soos om met 'n Ferrari te wil gaan 4x4 ry. So dis die verkeerde pompseleksie van die begin af. En wat kliënte baie keer aan verkeerd maak, is hulle voel hulle moet daai selfde pomp weer kry. Hierdie een was net nie 'n goeie pomp gewees nie. En dan hou hulle aan met dieselfde pomp. So ons begin reg van die begin af weer van voor af. As ons nou uitgaan na 'n site toe saam met julle, begin ons by die begin weer en kyk, was hierdie oorspronklike pomp die regte pomp gewees? As ons nou 'n bietjie praat in die sektore, uit die aard van die saak kan Aquawatt residensiële kliënte dien. Dis spesifiek op sonkragstelsels, solar boorgatpompe, dan kommersieel self-reach pumps, die pompstelsels. Help jy ook met die design uitleg daarvan of kom doen jy net die installasie? Nee, so net gou weer op Aquawatt. Aquawatt is baie wyd in die landbouindustrie ook. So ons moet definitief kyk na boere en na die landbou. Daar's 'n groot aanvraag vir dit. Die kommersiële kant, self-reach pumps, daarso is ons passie is om die ontwerp reg te doen hand aan hand met Cape Plumbing, met die pypwerk en wat ook al nodig is, filtrasie en watersuiwering, al daai goeders gaan hand aan hand met mekaar. So dit gaan oor die ontwerp van die pompstelsel. Ons bou dan die kontroleboks op die kommersiële kant gebaseer op die spesifieke behoefte van die kliënt om daai spesifieke pompe te dryf. Ja. Dit is natuurlik 'n baie groot waarde toevoeging en dan op die landboukant, jy het nou interessant genoem met die boere. Wat sou jy sê maak jou pompe bietjie anders? Spesifiek op die solar boorgatpompe. Wat sou jy sê het jy al, wat is die uitdagings wat jy al teëgekom het met boere spesifiek? So wat ek gevind het in die industrie is wanneer boere wil oorgaan na solar toe, kontak hulle iemand wat van 'n solar oogpunt af kyk. Hy kom dalk op die plaas en hy sien, hy neem kennis van die kilowatt pompe wat daar is en hy ontwerp sy stelsel om daai grootte van pompe wat die boer huidiglik op sy plaas het, krag te kan voorsien. Ons kom van die ander kant af, ons kom van die pompe kant af en ons gaan kyk, hardloop hierdie pompe effektief eerstens? Hoeveel ure 'n dag gebruik die boer daai pompe? As hy miskien daai pompe 2 ure 'n dag gebruik, kom ons kyk dalk of om 'n kleiner pomp in te sit wat dalk 4 ure 'n dag kan hardloop, want nou is jou solar stelsel soveel kleiner en jy spaar baie meer om 'n kleiner solar stelsel in te sit wat nou daai pompe, of ons hardloop daai pompe op hulle eie solar sodat jou solar stelsel met die batterye kleiner kan wees en so spaar jy eintlik nou geld. Ja, ek dink die boere gaan like van dit. 'n Sandpas oplossing wat natuurlik vir hulle werk. Dis mos nou altyd die grootste ding in die industrie. En dit is iets wat ons voor baie baie opgewonde is. Uit Cape Plumbing uit is ons ek dink een van twee EPC's wat ook finansiering vir die agri sektor gaan aan kan bied en ook die residensiële, en ons vat hande saam met Zander juis om dit vir julle ook moontlik te kan maak om teen 'n bekostigbare premie 'n stelsel te kan insit. Ons almal weet waar ons sit tans in Suid-Afrika. Kontantvloei is maar baie keer 'n uitdaging, maar ek dink op die besparingsoplossings saam met Zander gaan ons 'n groot hou kan slaan. Sê vir my, Zander, as jy nou moet sê in kort opgesom, hoekom moet mense Selfridge Pumps en Aquawatt kies uit jou mond uit? Ek dink ek het nou uit my mond uit getuig, maar wat sou jy sê, wat diferensieer julle so 'n bietjie Chris, ek dink is omdat ons nie pompe verskaf nie, maar ons verskaf oplossings. Baie kliënte gaan na hulle naaste hardeware toe en hulle vat 'n pomp van die rak af. Wat dan gebeur, is baie keer dis die verkeerde pomp vir die applikasie. So ons bring die regte oplossing, nie net die pomp nie. Ons kyk na al die kliënt se behoeftes en met die nuutste tegnologie. Kragbesparing is die volgende ding. As jy verkeerde pomp gebruik, gaan jy onnodiglik baie water pomp en verliese hê. Ons kyk na reënwateropvang, ons kyk na wat die kliënt se behoefte is, of hy dalk 'n boorgat het. Baie kliënte dink om 'n boorgat te sink in vandag se tyd, hulle kan dalk nie die water gebruik nie. Ons boorgatwater is baie bruikbaar. Julle toets dit ook. Ons toets die water, ons gee hele komplete oplossing. Oplossing. Ons verskaf nie net pompe Pompe nie. Nie. Nee. Dis eintlik wonderlik om te hoor en wat baie mense natuurlik ook sal wil weet, is kan hulle in kontak met jou kom? Is jy iemand wat gratis voorkomende instandhoudingsinspeksies doen? Ek neem aan jy doen. Want dit is iets wat ons uit Cape Plumbing ook doen. So dis gratis, dit kos 'n kliënt niks nie. Ons kan uitkom, ons kan die inspeksie kom doen, ons kan voorstelle maak. Dit is definitief deel. Ons wil graag kliënte hê wat ons 'n pad mee kan saam stap. En baie keer is die pompe daaronder in 'n kommersiële gebou, daaronder in die basement en Sump pumps en of onder in, ja, die plekke waar grondwater. niemand wil uitkom. Niemand gaan ooit daar nie, so hulle is amper vergeet daaronder tot die dag as hy breek. En dit is wanneer almal skielik onthou, o ja, ons het vergeet om na die pompe ook om te sien. So ons is definitief daar om saam met 'n kliënt 'n pad te stap en te gaan kyk na sy perseel en wat sy behoeftes is, ja. Ja, ek dink op die wateroplossings is dit iets waarna ons baie sterk hande saam vat. Ek dink albei van ons het 'n diep liefde vir families Dis reg. en nie net waterkontinuïteit nie, maar ook die suiwerheid en natuurlik ook die gesondheid daarvan. En ek dink dis iets waarvan ek ook van jou kan getuig, dat daai hart is altyd teenwoordig vir die kliënt en dat dit nie net gaan oor die geld wat ons uit die kliënt uit maak nie, maar dit gaan oor die volhoubare oplossing wat ons saam kan aanbied as 'n diens vir die kliënte in Pretoria en Gauteng en eintlik reg oor Suid-Afrika, né? Ja, ek dink water is 'n kosbare besitting vir ons land, vir ons. En as ons nou nog die son kan ook gebruik, die hernubaarheid van dit. Ek dink dit is waarheen ons moet beweeg en dit lê baie naby aan my hart, ja. Ja, dis lekker om ons kinders dit te kan leer. Nie net 'n liefde vir die natuur en die ekosisteem en hoe alles saamwerk nie, maar ook ons kan dit ook by ons huise so toepas en hulle weet, hulle kan sien waarvan af die krag kom, hulle kan sien waarvan af die water kom, hulle kan sien dit word skoon. En ek dink dit is aan die hart van Cape Plumbing en saam met Zander dat ons saam met hom werk. Asseblief kontak ons enige tyd vir gratis kwotasies en indien daar enige vrae is, gesels gerus met ons. Dankie. Dankie.